landbou-toep is na my mening 'n briljante bron van kennis vir die boer. En omdat ek my iPad saam met my dra in die bakkie of by my het die hele tyd, kan ek ook soms gaan sê, man, ek het iewers iets gelees oor die of daai onderwerp. En dan kan ek dit gaan naslaan. Terwyl as jy nou eers met huis toe ry, 'n stapel tydskrifte gaan soek en watter publikasie, watter datum, watter weeksinne, dis 'n nagmerrie, jy gaan nie kry waarna jy soek nie. Jy kan ingaan op landbou.com wat ek ook gereeld doen en gaan kyk op die argiewe artikels daaroor. Maar ek dink daai slagspreuk van Landbou Weekblad kom, jy weet, boer saam met ons of boer op die werf, ek is nie seker wat is die slagspreuk nie. Raak ek kry vind toepassing in die toep. Soos met meeste goed het ek gevind, die inligting is beskikbaar. Jy moet net weet waar om te gaan soek.